Okay, hier is nou net die ongelooflike sukses van die projek. Als ons op die straat afkyk, is die een van die plekke is onaangeraak geweest. Daai strootjie daar, dis Malvas geplant, daai gebou daaronder is splinter net oorgedoen. Hier is die dokter se spreekkamer aan hierdie kant wat oorgeverf is. So almal in die dorp het eienaarskap gevat. Jy kan in die straat afkyk, almal het eienaarskap gevat en die hele plek omgeswaai na iets positief en die mense straal dit behoorlik nou uit.